wagtyd. Ons lees volgend Jakobus 5 vers 7 tot 20. In vers 7 spoor Jakobus ons aan met die woorde: wees geduldig, broers, tot met die wederkomst van die Here. Om geduldig te sit en wag is nie makkelijk nie. Die vraag is vanochtend: hoe wag mens geduldig? En daarmee moet ons dan ook die vraag vragen: hoe wag mens nie geduldig nie? Een boer skoffel sy landerye skoon, trek elke bosje uit en wag dat die reen moet kom. Het helpt nie om ongeduldig te raak of om moed te verloor nie, vooral as hy sien dat die kos en die skure begin opraak. Elke boer besef maar al te goed dat hy beslis nie reën kan maak nie, en dat het slechts God is wat het vir hom kan gee. As jy wil boer, moet jy baie gauw leer van jou totale afhankelijkheid van God, en dan precies op die rechte tyd, op Godse tyd, gee hy die reën. Hy gee die vroeë sowel as die late reëns. God grijp inderdaad in mense se swaar kry en leiding in. Dikwels grijp hy baie anders in as wat ons van hom vra of wat ons dalk verwag. Maar een ding is seker, uiteindelik gaan die groot oes kom met Jesus se wederkoms. Wagtyd kan ondraaglik moeilik raak, vooral as jy ongeduldig begin raak. Het gebeur dan ook dikwels dat jy jou wagtyd verkeerd deurbring. Wie het dan nou nie al vir 'n uur of twee in 'n dokterse spreekkamer sit en wag nie? En dit nadat jy afspraak gemaakt het vir 'n spesifieke tyd. Wat gebeur gewoonlik daar met jou gemoed? Het begin borrel en kook van jou ongeduld. Jy begin iets mompel van dokters wat ongedisciplineerd is. Jy kritiseer sonder dat jy weet wat die ware toedrag van sake is. Binne 'n kort tydjie het jy al die ander mense in die wagkamer ook opgewerk en die arme ontvangsdame, sy moet dit ontgeld. Jakobus wil in vers 9 ons dit op die hart druk: moenie oor mekaar kla nie, broers, sodat julle nie veroordeel word nie. Die regter staan al voor die deur. Hier is een voorbeeld wat Jakobus noem van hoe ons nie wagtyd moet deurbring nie. Ons moet bijvoorbeeld nie teenoor mekaar of medegelowiges kritiek lewer nie. Kritiek speel mense teenoor mekaar af en dryf gelowiges uit mekaar uit. Kritiek is baie selde opbouwend. Het breek jou eerder af en maak seer. As jy die dag dan moet kritiek lever, dan moet jy dit biddend en met groot omsigtigheid doen en baie, baie seker maak dat die persoon dit in die regte lig sal sien en nie daardoor seer gemaak voel nie. As jy onseker is oor hoe hy dit gaan opneem, moet jy liewerste stil bly. As gelowiges het ons juist mekaar so nodig, want die wêreld daar buite dreig om ons te verswelg. Daarom moet ons mekaar eerder bemoedig en ondersteun as om kwaad te stook of enigszins iets te sê wat dalk verkeerd opgeneem kan word en kan seermaak. In vers 12 verneem Jakobus oor 'n ander verkeerde manier om die wagtyd deur te bring, namelijk om 'n eed af te lê. Kom ons wees nou maar eerlik met mekaar. Gewoonlik sweer 'n persoon, lê hy dus 'n eed af, as hy die ander party om die bos wil probeer lei. So sal 'n man byvoorbeeld vir sy vrou wat onderraad vermoed, dit op die hart lê. Hy sweer dat hy haar nog nooit ooit verkil het nie. En dit, terwyl hy voor sy siel weet, dat hy die kat in die donker geknyp het met sy sekretaresse, tydens die een of ander kantoorpartytjie. Deur te sweer,
roep jy God as getuie in van jou onskuld. Jy vra dan eintlik vir God om saam met jou te lieg, sodat jy jou eie bas kan red. Daardie onskuldige, ek zweer, is dan glad nie meer so onskuldig nie. Dit is eintlik 'n baie ernstige saak wat 'n wig indryf tussen jou en God. Selfs in die hof skilder iemand dikwels 'n totaal ander prentjie as wat werklik gebeur het, en dit nadat hy 'n eed voor God afgelê het dat hy die waarheid en niks anders as die waarheid sal praat nie. Hier in die hof raak die saak eintlik nog veel erger, want nie alleen roep jy God valslik as getuie in nie, maar jy is verder ook besig om nie minder nie as 2 van die 10 gebooie te verbreek. Die 3de gebod lui dat jy die naam van die Here nie ydelik mag gebruik nie. Deur vals eed in die hof af te lê, word die misbruik van God se heilige naam hier in die eerste plek verbreek. Dis egter nie al nie, want saam daarmee verbreek jy ook die 9de gebod, waar God jou pertinent beveel om nie vals getuies af te lê nie. Dit gaan egter nog verder, want deur te lieg in die hof, verbreek jy ook die een van die landswette. Jy pleeg meineed, dis 'n strafbare kriminele oortreding. Jakobus pleit in vers 12, dat as jy ja sê, dan moet dit ja wees, en as jy nee sê, dan moet dit nee wees. Praat met ander woorde, altyd die waarheid. Kom ons bid. Here, ek staan diep skuldig voor U, want ek het al dikwels in my lewe die waarheid verdraai. Vergewe my asseblief, Here, en help my om die waarheid uit te leef. Elke dag. Amen.